Ek is John Miller, ek is die gewasadviseur vir IUCI Plant Health in die Middelburg Stofberg Belfast omgewing by die Willem Kloete. 2016 was die eerste proewe rondom SureStart gedoen op hierdie plaas en van daar af het ons begin SureStart gebruik, want dit het ingepas in ons program, veral vir die wisselbou, want ons doen vol no-till en ons spesifieke onkruide stokkie voordruk. En ons kry byvoorbeeld hier 'n onkruid met die naam van stokroos wat ons baie moeilik beheer, en deur SureStart te gebruik in ons vooropkomsprogram het ons baie goeie resultate gekry en ons het nie meer 'n probleem met die stokroos nie. Dit beheer ons gras ook en ons gebruik SureStart omrede dit baie aanpasbaar is met mengbaarheid en verenigbaarheid met ander produkte, en ek dink SureStart is 'n baie goeie produk en hy het sy plek in die mark. Ons boer hier so wat noord van Middelburg, op die plaas Leeupoortjie. Ek is al die vierde geslag hier op die plaas en van 2016 af gebruik ek hierdie SureStart wat ek goeie resultate kry vir wisselbou. Ja, ek is baie tevrede met die produk. Waar ons begin het met hierdie produk te toets, het ons 'n stukkie grond gehad wat skrale ons baie hoog gewees, en toe spuit ons die SureStart saam met Roundup en hy skrale ons mooi seer gemaak, en van toe af hou ek nogal van die produk. Ons het met skraalans, met Conyza het ons baie groot probleme gehad. Ons het so ook met stokroos gehad en ons moes middel kry wat ons kon gebruik het in al die gevalle. Wat lekker is van SureStart is, ons het gebruik het tans in vooropkoms om langer bene te kry, en dit gaan oor die mengbaarheid en hy is baie aanpasbaar. Ons kan dit na opkoms ook gebruik as ons opkom met die opvolgbespuiting, gewoonlik so op V4, V5 stadium, dan het ons baie keer nie nodig om eers glifosaat te gebruik nie, want dan is die lande nog skoon. Ons doen ook al 'n klompie jare proewe ook wat ons saam doen, en nie net op die mielies nie, ook op die sojas, wat ons ook van sy produkte daar ook gebruik. En ek is baie tevrede met Corteva wat hulle mee besig is en die proewe wat hulle ook doen en toetse wat hulle doen. En ons waardeer dit.